Ons sluit vandag Psalm 1 af met die laaste twee verse van hierdie prachtige Psalm wat soveel diep verborgen waarhede vir ons na vore gebring het. So is die godlose mense nie, maar soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal die godlose nie bestaan in die oordeel en die sondaars in die vergadering van die regverdiges nie. Want die Here ken die weg van die regverdiges, maar die weg van die godlose sal vergaan. Dit is belangrijk om terwille van context te verduidelik wat die term godlose mense beteken, omdat die uitkomst van godlose mense en hulle dade hier gedefinieer word in hierdie laaste twee verse van Psalm 1. As ons aan die term godlose mense dink, is het doodnormaal om in ons Suid-Afrikaanse idioom te dink dat het mense is wat heidene is, of dalk mense wat glad nie glo in God, of dalk een of ander sektarische geloof is wat Jesus ontken. Want ons is mos allemaal christene, sal sommige vir ons sê. Ons is soms so verwaand om selfs sekere bevolkingsgroeperings daaraan te koppel, terwyl dit glad nie die Bybelse definisie van godloses is nie. Waarskynlik die beste definisie in die Bybel van godlose mense kan ons vind in Matteus 7. Wanneer Jesus praat oor mense wat sê dat hulle sy volgelinge is, maar nie die vrugte dra wat by so 'n belydenis pas nie. Hy waarsku juis dat ons mense se vrugte sal inspekteer en bestudeer voordat ons na sulke mense luister. Later, in Matteus 7 vers 21, waarsku Jesus en sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Die vraag wat ek en jy moet vra vandag is, wat is die wil van die Vader? En daarby sal ons nou uitkom, wanneer ons 'n bietjie verder lees. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam gespreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Let wel, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Elkeen dan wat hier die woorde van my hoor, sê Jesus, en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op 'n rots gebou het. Hy het sopas vir ons die definisie van 'n godlose mens baie mooi uiteengesit. Hulle wat hom nie regtig ken nie, dat hulle sy wet oortree. Die Here se oog is gerig en kyk noukeurig na hulle wat sy wet oordink en daaraan gehoorsaam is, soos ons in die begin van Psalm 1 gelees het. 2 Kronieke 16 vers 9 in die Afrikaanse 53 vertaling sê, want die Here, sy oë deurloop die hele aarde om diegene kragtig te steun wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. Mag hierdie woorde vandag jou bemoedig, mag dit jou dalk ook vermaan, mag dit jou by 'n plek bring waar jy opnuut weer na jou eie lewe kyk, na jou eie verhouding met die Here. Tot 'n volgende keer. Shalom. Geseën is die mens wat nie die weg van die godelose volg nie, of staan op die weg van sonde, of sit in die kring van spotte. Hy vind sy vreugde in die woord van die Here, dit is sy deeg en hy oordink dag en nag. Hy soos 'n boom geplant by waterstrome, wat vreugde
waarvan die blaren nie verwelk nie. En alles wat hy doen, is hy geseën. Geseend is die mens wat nie die weg van die godelose volg nie, of staan op die weg van sondaar, of sit in die kring van spotter. Hy vind sy vreugde in die woord van die Here, dit is sy deugen, hy hoor dink die dag en nag. Hy is soos 'n boom geplant by waterstrome, wat vreugde dra op sy tuin, waarvan die blare nie verwel. Wat hy doen, is hy geseend. En alles wat hy doen,